YouTube kanaal. Hierdie is die derde gesprek in 'n kort reeksie van 5 wat ek gisterand begin opneem het. En waarskynlik kan jy nou agterkom dat met hierdie enetjie is daar nou 'n bietjie verskil in die lig en alles. Die rede daarvoor is die onderwerp wat ek eintlik op sy gesit het vir hierdie videoetjie was duisternis reaksie teen lig. Maar nadat die aand nou verby is en 'n nuwe dag gebreek het, het ek gevoel ek wil hom oordoen en ek wil die onderwerp liewerste verander na lig se reaksie teen duisternis. Ek dink dis belangriker vir ons om te verstaan. Nou, daar is 'n gedeelte in die sendbrief van Petrus, 1 Petrus hoofstuk 2, waar hy met vervolgde Christene gesels en 'n bietjie vir hulle help, pastorale raad gee en hoe om rein en heilig voor God te wandel, maar nie net voor God te wandel nie, ook voor die wêreld. Nou, 'n uitstekende raad en wysheid wat Petrus hier gee uit volwassenheid met sy verhouding met Jesus Christus. Maar een van die dinge wat Petrus dan noem in 1 Petrus hoofstuk 2 vers 21 is hierdie woorde: want hiertoe is julle geroep omdat Christus ook vir julle gelei het en julle 'n voorbeeld nagelaat het sodat julle sy voetstappe kan navolg. Nou in die versie net voor dit sê Petrus watter roem is daar as julle verdra wanneer julle sonde doen en geslaan word, maar as julle verdra wanneer julle goed doen en dan ly, dit is genade by God, want hiertoe is julle geroep en Christus is ons voorbeeld. So waarmee Petrus nou begin is om te sê dat gelowiges word geroep om te ly vir die waarheid. Dis belangrik dat jy as 'n disipel van Jesus dit verstaan. Jy word nie geroep om die goedkeuring van die wêreld op die helstel nie. Wanneer dit gebeur, wanneer jy in die waarheid wandel en die goedkeuring van die wêreld op die helstel, dan is dit 'n bonus en is baie raar. Maar as jy in die waarheid wandel en jy wandel in reinheid voor God en voor mense en as gevolg daarvan ly jy, want jy's in die lig en die wêreld is in die duisternis en die duisternis haat die lig en kom nie na die lig nie, soos Jesus baie sterk verduidelik. Dan is dit jou roeping. Dis deel van jou roeping, want Jesus, jou voorganger, jou Here en jou Meester, het jou vooruit gegaan hierin. En dan skryf Petrus 'n verskriklike belangrike ding. En hy haal nou aan, hy staaf nou die stelling dat Jesus ons voorganger is, dat hy ons 'n voorbeeld nagelaat het en dat dit die roeping is wat op ons lewe is om te lei wanneer ons goed doen. Dan skryf hy in vers 22, hy, dis nou Jesus, wat geen sonde gedoen het nie, en in wie se mond geen bedrog gevind is nie, wat toe hy uitgeskel is, nie terug uitgeskel het nie, toe hy gelei het, nie gedreig het nie, maar dit oorgegee het aan hom wat regverdig oordeel. Nou, Petrus onthul hier een van die belangrikste geheime rakende Jesus se verdra van die slegte mense en as voorganger sy voorbeeld vir ons wat baie sleg van mense gaan verdra omdat ons in die lig is. En die geheim wat hy verklap is dit. Is 'n vraag. Is 'n antwoord op 'n vraag. Die vraag is: hoekom het Jesus nie terug uitgeskel nie? Hoekom het hy nie gereageer toe hy gedreig is nie? En toe hy onregverdig behandel is nie. Hoekom het hy so oënskynlik passief voorgekom? En dan sê hy, dit was allermins passiwiteit aan Jesus se kant. Dit was allermins pabroekigheid aan Jesus se kant. Dit was allermins weens 'n gebrek aan inhoud aan Jesus se kant. Dit was net mooi die teenoorgestelde daarvan. Dit was juist vanweë die inhoud in hom, vanweë die diepte in hom, die insig wat Jesus het. Wat 'n insig? Dat daar 'n regverdige regter is. Dat hy op die troon is en dat hy sal oordeel. Sê hy het nie uitgeskel nie, het nie gereageer nie, want hy het dit oorgegee aan hom wat regverdig oordeel. En hier lê 'n belangrike waarskuwing vir gelowiges. Die oomblik wanneer jy vervolg word, die oomblik wanneer jy onregverdig behandel word, die oomblik wanneer jy die gramskap van duisternis op die hals begin haal, pas op vir die versoeking om jouself te probeer vergeld. Pas op vir die versoeking om jouself te probeer regverdig en terug te veg in dieselfde gees waarmee duisternis lig wil probeer beveg.
Pas op dat jy nie die fout maak om aan wie dit toekom, God, die oordeel, om dit uit sy hande te neem en self God te probeer speel in 'n situasie. As Jesus dit nie gedoen het nie, en hy is ons absolute voorbeeld, dan is die boodskap klinkklaar. Moet dit nie doen nie. Lig se reaksie teenoor duisternis is nie om terug te veg nie. Lig se reaksie teenoor duisternis is om dit oor te laat aan hom wat regverdig oordeel. Duisternis het geen weerstand teen die bron van lig nie. Geen. Ek en jy word geroep om by hom te bly en getrou by hom te wees en sy karakter ten alle tye te demonstreer, veral wanneer ons onregverdig behandel word, veral wanneer ons vervolg word omdat ons by die waarheid is. Wees getrou aan Jesus. As jy disipel is van Jesus, wees getrou aan Jesus in hierdie saak. Dis regtig belangrik.